Graad 3 maatjie by hierdie wiskundeles. Is jy opgewonde om vandag iets nuuts te leer? Ek hoop so, kom ons begin. Ons gebruik 'n ruitnet om te wys waar iets is. 'n Ruitnet het kolomme en rye. Kolomme gaan van bo na onder en rye loop dwars. Hier kan jy sien hoe 'n ruitnet lyk. Die kolomme is A, B, C, D. En die rye is 1, 2, 3, 4 gemerk. Dit kan ook andersom wees dat die syfers onder staan en die letters langs die kant. Nou wil ek weet, wat is die plekkie van die blou bal op die ruitnet? Die eerste stappie is om na die kolomme te kyk. In watter kolom is die bal? Jy kan sien dat dit in kolom B is. Die tweede stappie is om te kyk in watter ry die bal is. Kan jy sien dat dit in ry 3 is? Die plek of posisie van die bal op die ruitnet is B3. Onthou, ons skryf altyd dit wat onder aan die ruitnet staan eerste. Hier is dit 'n B en dan dit wat langs die kant staan en dit is 'n 3. Wat is die posisie van die kubus op die ruitnet? Kan jy sien dit is in kolom C? In watter ry is die kubus? Mooi, ja, dit is in ry 1. Die kubus is in blokkie C1. Ek wonder of ek jou nou gaan vasvra. Kom ons kyk. Hier is nog 'n voorbeeld van 'n ruitnet. Kan jy my sê wat in blokkie D2 is? Pragtig, 'n eentjie. Wat sien jy in blokkie C3? Mooi so, 'n partytjie hoed. In watter blokkie is die emmer? A4. Ek is trots op jou. Jy kan dit nou doen. Jy het die beker gewen. Dankie dat jy die video gekyk het en voor jy vergeet, kyk dit weer. Tot volgende keer.